Goeiedag almal, ons is by dag 4 en ek gaan dadelijk vir ons in die woord van die Here klim. Ek gaan vir ons lees uit Romeine 15 vers 13. Maar kom ek gee net gou eers vandag konteks. Romeine hoofstuk 14 en hoofstuk 15 praat Paulus oor dat die gemeente nie mekaar moet veroordeel nie en dat hulle in harmonie moet saamleef. Hoekom hulle gesukkel het om in eenheid saam te wees is van daai tyd was die gemeente Jode en nie Jode gewees nie. So mense se agtergronde, tradisies en perspektiewe en so het verskil. Maar iets moois wat Paulus hier probeer deurbring het, is hy het gesê dat julle moet mekaar dra in julle swakhede en julle moet mekaar ondersteun, man. En Romeine 15 vers 13 is 'n gebed wat Paulus bid. Nou ek deel nie hierdie met ons om te sê dat ons is die gemeente moet nou in eenheid optree nie. Ek deel hierdie met ons van hoor hoe mooi is hierdie gebed. Hy sê, maar God, die bron van hoop, julle deur die geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. En daar's 'n uitroepteken aan die einde van daai sin. En dit is Paulus wat gesê het, hey, God is ons bron van hoop, julle. Paulus deel hierso en hy sê, maak nie saak waardeur jy gaan nie, maak nie saak al verskil jy nie, maak nie saak wie wat sê nie. Hoop is nie net jy wat jou gedagtes moet reguleer en positiewe emosies die hele tyd moet beleef vir jou om hoop te hê nie. Nee. Hy sê, God is die bron van hoop. En hy sê, hoe jy daai hoop kan ontvang, is slegs wanneer die Heilige Gees kragtig jou gaan versterk deur God, wat die bron van hoop is. Halleluja. Hierdie is waar God wil hê dat hoop ons moet vul. Hy wil nie hê ons moet moed probeer self opwek nie. Hy sê maar hierdie vrede, hierdie vreugde, hierdie oorvloedige hoop kan net kom deur die Heilige Gees. Jy sien, hoop is nie 'n gevoel nie. Hoop is 'n geskenk van God. Ek dink nou aan daai liedjie, Because he lives, I can face tomorrow. Halleluja. Geliefdes, as ek hierdie net vandag by jou kan los, is ek wil vir jou sê, jy kan uitsien na môre. Jy kan uitsien na vandag, want God is jou bron van hoop. En die Heilige Gees gaan al hoe sterker met sy krag hierdie hoop opwerk in jou lewe. Want God is 'n beloner van die wat hom soek. Halleluja. Amen. Ag geliefdes, mag jy 'n geseënde dag hê. Baie liefde vir elkeen. Bye bye.